Graad 11 is ons bezig met vraag 20. Hulle sê ons het 0,5 kubieke decimeter volume van een gas bij 20 graden Celsius en uit 130 kilopascal druk en het wordt afgekoeld terwijl die constante volume gehou word en die druk op die gas nou verlaag na minus 5 graden Celsius toe. En dan wil hulle net weet wat sy regte antwoord. So, jy gaan omdat ons nie met PVNRT die ideale gaswet werk as sulks nie. Ons werk hier so met de gaswet, maar ons het vir julle gesê, het regtig nie nodig om jou kop te breek om een wet te gaan leer nie. Skryf net neer wat jy gekry het. So ons het gekry dat ons het 130 kilopascal druk in die begin met een constante volume van 0,5. So aan al twee kanten is hierdie 0,5, maar dit is constant. So jy het nie nodig om dit in te vervang nie. En ons het 20 grade Celsius gekry en dit het verander na minus 5. Nou, jy moet onthou dat met gasse mag jy nooit met grade Celsius werk nie. So, verander dit dadelijk net vir jouself na Kelvin toe. So, al 2 plus jy net 273 by. So, hierdie verander na 293 Kelvin toe en daai verander na 268 Kelvin toe. So, die vraag is, met hierdie verandering in temperatuur, wat het met die druk gebeur? So, jy gaan net dood eenvoudig P en T, so vanuit jou PV en RT, as ons sê PV is gelijk aan NRT, sien ons dat, omdat hulle weerskante van die is gelijk aan is, dat P is omgekeerd evenredig aan T. Wat vir jou half gaan sê, dat jy dit met mekaar gaan deel. Ok? So in die begin het ons 130 druk gehad kilopascal, jy het nie nodig om die eenheid te verander nie. Temperatuur het ons nou reeds verander. Ons wil weet, wat is die druk na die tyd by nummer 2? En die temperatuur is 268. Mal oor, dan krijg je een nieuwe druk hier so na die tyd, na die temperatuur verander het, van 118,9. En het is in kilopascal, want ons het net die eenheid daar verander nie. So jou regte antwoord hier so is nummer C. Ek is reg. Vraag 23. Alweer ideale gaswet en sy grafieke. Ok, hierin is ook een van die gegewe grafieke. Jy gaan hom maar moet sien en hom verstaan, want jy gaan kry iewers. In die diagram hieronder verteenwoordig R, die vaste lijn, die grafiek, PV op RT teenoor PV 1 mol van 'n ideale gas. So hier is die ideaal. Lekker, PV is constant. Soos moes nou precies wat Boyle se wet ook gesê het. Goed, en onder het ons druk. Hulle wil weet, jy het drie ander gasse, waarvan die een ammoniak is, die ander is methaan, en die ander is, die derde een is helium. Hulle sê, jy moet nou hierdie drie gasse, daar is nog drie lyne. Sê watter gas pas op watter lyn. En nou is die theorie van hierdie werk is die volgende. Daar is twee plekke waar ons afwykings kry. Wat is daai twee plekke? Volume is groter as wat ons verwag onder hoë druk en wat is die volgende ding wat ons heeltemal ons mee misgis het is kragte. Ons het gesê, daar is die kragte tussen gasdeeltjies nie, ons kom agter daar is kragte. Goed, so hierdie een gaan nou juis oor kragte. Jy kan ons nou sien, hier is nêrens volume regtig alleen nie, dit gaan nou oor kragte. En wat is die reël oor kragte? Hoe sterker jou kragte, hoe wat? Maak gou my sinnetjie klaar. Ja, kom ons sê dit so, sterker jou kragte, hoe groter is jou afwykings. Want hoe meer is jy weg van jou teorie van die ideale gaswet af. Die ideale gaswet sê, daar is die kragte nie. En as ek nou vir jou al die kragte se name kan noem, hoe sterker die kragte, hoe meer gaan hy afwyk. Goed, so wat weet ek nou van helium? Hy is 'n edelgas. En hulle, helium met helium, dis mos nou die enigste atoom eintlik waar ons nou nog gaan London kragte ook hê. OK, wat ook maar 'n redelike swak krag is, maar tussen daar is net twee gasse wat eintlik verskriklik naby aan die teorie kom onder hoë druk en lae temperatuur en dit is ons eerste twee op die periodieke tabel, die waterstofgas en helium. So die een naaste aan jou ideale gas sal altyd een van daai twee wees. So S was nou eintlik maklik om te herken. So weer eens, gaan kyk na jou afleiers, dan kan jy klaar 2 weer doortrek, want dit kan nou net C of D wees, want net in C en D is 0,5
nommer S helium genoem. Ok, so S is uitgesorteer, maar wat is P en K? So, een van hulle is nou ammoniak en een van hulle is methaan. So, hoe ek het nou gaan dink is, ek kan ons nou sien hierdie afwijking hier is baie groter as die afwijking daar. So ek, wat ek nou half en half doen is ek vergelyk die dip met die ideale gas. En ek vergelyk hierdie een se dip met die ideale gas. So daar is 'n groter afwijking by hierdie lyn. So wat gaan ek hier besluit? Ons kyk net gou wat se kragte kry ek by intermolekulêre krag tussen twee ammoniak molekule is wat. Ek hoop jy herken hom. Dit is 'n waterstof wat met 'n stikstof, 'n suurstof of 'n fluor bind. So hierdie sal wees waterstofbindings en wat weet ek van waterstofbindings? Dat hulle sterk is. En hierdie kragte hier gaan wat wees? Jy kan sommer kyk baie simmetrie het hy. So daai gaan wees London. Kyk 'n bietjie na die simmetrie. Vreeslik baie simmetrie. En dit is 'n swak krag. So ek sou sê die swakker krag sal die een met die kleiner afwyking wees. So ek sal sê P was Ca4 en ek sal sê die sterker krag is die een met ammoniak in. Hy is dan K. En dan is die regte afleier vir jou afleier D.